Baie van ons het hierdie vraag van: mag Christene nee sê? Natuurlik mag Christene nee sê, want 'n mens kan nie vir altyd alles ja sê nie. Maar solank jou nee nie 'n nee uit selfsug of uit bitterheid of hatigheid is nie, maar dit is 'n nee wat jou iets wil leer. Dis 'n nee wat jou laat groei en 'n nee uit liefde. Dan is daar die vraag dat: mag 'n Christen kwaad word? Natuurlik, ons is almal mens. Baie dinge maak ons kwaad. Maar ons kwaad moenie oorgaan in sonde nie. Ons kwaad moenie lelik word nie. Dit moenie na 'n vlak toe gaan wat heeltemal uit verband uitgeruk word nie. Mag Christene 'n afdag hê? Natuurlik, die wêreld se gejaagd en dinge in die wêreld maak ons regtig dat ons baie teneergedruk voel en moedeloos voel. Maar solank jou afdag nie jou identiteit word nie, solank dit nie die embleem of die etiket is wat op jou lewe geplak word nie. En dan die groot vraag ook is: mag Christene foute maak? Almal maak foute, want as jy nie foute maak nie, gaan jy nie leer nie. En dis wat ek wil sê. Ons maak foute, maar leer ons uit ons foute uit. Laat ons foute ons groei. Laat ons foute ander mense help om hulle deur daai foute te lei. En laat hierdie wat ons foute maak ons verskoning word om met God se genade te speel.